Goeienaand allemaal, welkom bij Vanaandse jeugdboodskap. Ek en Bian is hier bij elkaar. Hij heeft iets op je haar dat hij met ons wil deel. So, baie welkom Bian. Baie dankie, voel geëerd. Het is lekker om jou bij ons te hebben. Jy is bij mij, maar ook. Technically is jij saam met ons op je dienst, op die kerksgroep. Kom ons sluit die oor aan met ons eers. Lieve vader, baie dankie vir een geseënde week. Dankie vir elke druppel reën wat geval het, die sneeu op die berg, lieve Heer, en dat u sonder twyfel vir ons sorg. Dankie vir u liefde en die genade wat ons elke dag ervaar, die seën in ons leven, lieve Heer, en dat ons weet u met ons is. U genade is oor ons levens en u het ons verlos van die dood, lieve Vader. Ons vra vir die seën oor vanaandse boodskap, elkeen wat daarna gaan luister, lieve Vader, en dat het verskil sal maak en die wie dit nodig het. Wees asseblief met die mense wat nie so bevoorreg as ons is nie, die wat sukkel en swaar kry, lieve Heer, wat emosioneel afgetakel is en wat sukkel met eensaamheid. Dra hulle, staan hulle by, lieve Heer, en dat hulle u krag en liefde ervaar. Amen. Ok, Vian, wat het jy op jou? Wel, Pieter. Ek het net een bietjie aangegrond, ek het een aand toe leek en ek kyk YouTube op my phone soos wat ons allemaal doen, tot, jy weet, ons 12 uur in die aand, normale goed. Ons groot mense slaap daai tyd aan. Ja. en jy so gooi YouTube vir my voorstel video voor, en dit gaan oor 'n ou wat reageer op 'n Christen wat probeer ateëste bewys dat God, of hy geef hulle een vraag voor wat hy glo hulle nie sal kan antwoord. En dit was laat in die avond, ek was nie lus vir drama nie, so toe kyk ek nou nie. Maar dit het my, ek het gaan slaap met die idee in my kop. Hoekom doen ons Christene, hoekom probeer ons mense van ander gelowe, hoekom probeer ons hulle verkeerd bewys? En ek dink, dit is nie die manier hoe Christen moet optree nie. En die hoofidee van hoe een Christen moet optree, is liefde. Ons moet liefde vir ander wys. Yes, dit is so, want God is liefde. Ja. So, toe dink ek, ok, Pieter het my gevra, kom ons, ek moet een les voorstel. Dink ek, ok, dit is duidelik iets wat gedoen moet word. Wat ons oor moet, wat ons oor kan praat. Ja, want aangesien die idee vir my voorgestel was in my kop. Ok. So, vandag praat ons oor hoe een Christen moet optree. Ok, wel ek dink, eerste, ons moet in liefde leef. Ja. Ons moet lief wees vir allemaal wat ons pad kruis, en ons moet liefde aan hulle bewys, soos wat die Here aan ons bewys het. As ons lees in 1 Johannes 3 vers 11, staan daar, dit is immers die boodskap wat julle van die begin af gehoor het. Ons moet mekaar lief hê. Nou, as ons die Here in ons lewe het, en ons volg sy voorbeeld, moet dit 'n lewe van liefde wees. Ja. Ten spyte van die feit dat ons nie met mense gaan saamstem nie, of hulle nie van ons verluister na die goeie boodskap wat ons bring, of ons al ervaar het in ons lewe nie. Ja. So, hoe doen 'n mens dit? Nou, die Bybel glo dit, ek het dit nie geglo nie, maar glo dit, die Bybel is vol raad oor hoe 'n Christen moet optree. Wie sou dit nou kon doen? Ja, ek meen. As een mens, nou eerste idee is, as jy wil gaan kyk waar dit staan, gaan kyk altyd in Johannes. As dit is oor jou verhouding met die Here, of hoe jy moet optree, Johannes is een goeie boek om na toe te gaan kyk. Hy is vol boodskappe. En vol raad ook. Ja. Nou, ons sien nou in Johannes 13, Jesus sê vir ons, ek gee julle 'n nuwe opdrag, julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief het. Net so moet julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar lief het, sal almal daaraan sien, dat julle my disippels is. So daar is ons eerste punt, hoe mense kan sien ons is Christene, is deur ons optrede, en die optrede moet liefde wees. Yes. Nou, as ons as Christene, jy kan nie gered word deur jou dade nie, maar ons dade kan dien as 'n bewys dat ons gered is. Want gawes van die Heilige Gees is liefde, verdraagsaamheid,
geduld, al die klas van goedies. Ja. So as ons dit gaan uitleef, sal die mense kan sien, want met jy, jy moet in jou jou lewe vir mense kan bewys dat jy Christen is, ja, voordat jy enigiets sê. Nou Kolossense 4 vers 5 wat jy vir my gegeet nou die dag is. Tree met wysheid op teenoor die mense wat nog buiten die gemeente is, menende mense wat nie Christene is nie. Ja. Maak die beste gebruik van elke tyd. Wat julle sê, moet altyd vriendelik wees en van goeie smaak getuig en julle moet weet hoe julle elkeen behoort te antwoord. Ja. Nou daai wysheid en hoe ons mense behoort te antwoord kom van waar af? Van die Here. Net so. Nou, ek het al agterkom baie mense of 'n baie gereelde boodskap wat gedeel word tussen klein jong mense is, moenie omgee wat wat ander aan jou dink nie. Maar dit is ongelukkig dit alleen. Ons moet omgee hoe mense ons sien, want ons toon, want ons beeld ons verteenwoordig die Here. Dit wat mense sien in ons, gaan hulle in ons geloof sien. Yes. So as jy vloek, dan gaan hulle hier met jou geloof. Mm. Nou, as ek net kan vinnig vind, as in Filippense 1, whatever happens, conduct yourselves in a manner worthy of the gospel of Christ. Then, whether I come and see you or only hear about you in my absence, I will know that you stand firm in the one spirit, striving together as one for the faith of the gospel. Yes, net so. Ons dade moet ooreenstem met dit wat ons sê, ja, en dit wat ons uitleef. As ons kyk na Efesiërs 5 vers 15 tot 19, wees baie versigtig oor hoe jy lewe, nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandig is. Maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in 'n goddelose tyd. Moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te weet te kom wat die Here wil dat jy moet doen. Moet jy nie aan drank te buite gaan nie. Daarmee gaan losbandigheid gepaard. Nee, laat die vrug van die Gees jou lei en vervul. En daarby kan ons ook aansluit Petrus 2, handhaaf 'n voorbeeldige leefstyl onder die nie-Christene. Selfs al kla hulle julle aan van wangedrag, hulle sal dan julle goeie gedrag sien en God die eer daarvoor gee, wanneer hy kom rekenskap vra. Net so. En dan gaan jy vir ons afsluit met Johannes 6 vers 44. Jees. Verskoon my. Sê Johannes 6 vers 44. Niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het, hom nie na my toe laat kom nie. En ek sal daardie persoon op die laaste dag opwek. OK. Ja, so ons moet so ver as moontlik probeer om dit wat ons glo en dit wat die Here die beeld van die Here uitgestraal het, ook uit te leef na die mense daar buite toe. Ons moet elke een hanteer soos wat die Here ons hanteer het, en so wat die Here gekom het om ons die wêreld nie te veroordeel nie, maar te verlos. Ja. Moet ons ook, maak nie saak wat daai ander persoon se standpunt is nie, of ons met hom saamstem, of het in lyn is met die Bybel, of wat die Here sê, of nie, moet ons strewe en leef as, soos wat die Here geleef het, om daai persoon vry te spreek. Ja. En vir hom 'n voorbeeld te wees van wat het is om kind van God te wees. Ja. En ongelukkig, as jy baie keer gaan hoor oor die stories wat hulle rug gedraai het na Christendom toe, die rede hoekom hulle teruggedraai het is, want die mense wat met hulle kom praat het oor Christendom, een van die eerste goed wat hulle vir hulle gesê het was, sorry, jy is verkeerd. En ons is geneig om nie verkeerd te wil wees nie. Ja. So ons gaan by ons punt wil staan en dit help niemand nie. Yes. So die beste manier om iemand te help is deur liefde, om liefde te praat, nie hulle verkeerd te bewys nie, nie haat te versprei nie, maar liefde wees om hulle te help en hulle met hulle probleme te aanvaar. Ja. Want elke persoon het goeie en slegte. Of jy nou die beste kind van die Here is,
of jij in sonde leef en je het nog niet op pad gevind nie. Daar is goed in elke ene. En ons moet leef om daai op dit te focus, in plaats om op die slechte dingen van de mens te focus. Ja. Maar wie aan gaan jy ons afsluit? Yes, ek wil, ek, daar is net nog een boodskap wat ek wil deel. Johannes 12 vers 47. As iemand dan ook nog na my woorde luister en dit nie gehoorsaam nie, veroordeel ek hom nie sommer nie. Want ek het nie gekom om die mensdom te veroordeel nie, maar om die mensdom te verlos. So, in ander woorde, ons oordeel ander, maar nie eers God oordeel hulle nie. Wat hy doen is hy vergewe hulle, hy help hulle oor, en dit is precies wat ons moet doen. Net so. Baie dankie, Wian. Was heerlik om met jou te praat vanavond en jou saam met ons te hê. So groot plezier. En dan kom het vir ons asseblief. Liewe Heer, dankie vir die wonderlike week wat u vir ons gegee het, Here. Here, help spreek vir ons. Geef ons die wysheid. Geef ons die inligting wat ons kan gebruik tot ons beskikke. Here, wees asseblief met ons. Help dat ons ander kan oortuig om na u toe te draai. Here, gaan na ander se gedagtes toe. Laat hulle heel dag lang aan u dink, sodat hulle na u toe kan draai. Dankie vir alles wat u vir ons doen. In Jesus Christus naam. Amen. Amen. Baie dankie. Heerlike aand vir almal verder en mag julle 'n warm naweek beleef.